Wat het Saterdag gebeur? Ek het by jou in die drink gegaan. Hoekom? Weet, ek het lank opgehou en ek het lus geword vir drank. Ja, maar wat help dit? Hoekom? Wat was die rede dat jy nou weer begin suip? Steven, jy het 'n vrou en jy het 'n kind. Ja. Tel hulle niks vir jou nie? Nee, hulle tel baie. Nou het jy dit. My naam is Dirk van Vieren. Ek is die hoof van Filadelfia Ark. Filadelfia Ark is 'n sorgsentrum vir hawelose wit mense, Afrikaners, wat in die buitewereld nie meer 'n heenkome gehad het nie en na ons plaas toe gekom het vir hulp. Na 15 jaar wat ons dan nou onder ander regering was, 'n vreemde regering, wat geen empatie gehad het met die arm Afrikaner nie, toe het ons die verval begin opmerk en het dit regtig baie erg. Dit was ontsettend ingeneem deur dwelmhandelaars. Daar was nie meer werk vir ons mense nie. Die kinders het prostitusie begin beoefen. En toe het ek 'n besluit gemaak, kom ons bring die mense na die plaas toe en kom ons bied hierdie plaas dan aan as 'n veilige hawe. Sodat mense uit die omgewing kan kom van verval en verderf. En dit is hoe Filadelfia Ark begin het. Filadelfia Ark werk tans as 'n selfversorgingseenheid wat ek wil sê 80% selfversorgend is. En daarom het elke persoon 'n taak om te vervul. Hier is landbouers, hier is onderwysers, hier is chefs en ook 'n haarkapper, Adri. Sy sny almal se hare op die plaas. Gaan met Steven. Goed, hy werk nou. Van 5:00 die oggend tot 5:00 die aand. Liewe vader. Ja, dit gaan goed met hom. Is jy nou beter? Ja. Is dat? Ek is bly. Ons drink nie meer, nie, of? Ja, dit is die groot. Ek is so bly daaroor. Omstandighede het veroorsaak dat ek hier beland. Het my man verloor. Hier kom bly. My meisiekind moes trek as om, sal ons sê, as gevolg van die gedrag. So ja, hier het ek nou alleen geëindig. Maar ja. Is hy al gebot die trein? Nee, nog nie. Hoekom nie? Ek deur die aand sit ek vir haar 'n doek aan en deur die dag sy piepie in haar panty. En dan sê tannie Lenore, ja. Ek moet haar nie herslaan daaroor nie. Sê jy moenie. Want dan maak jy bang vir die pop. Maar jy moet 'n game daarvan maak, suster. Ja, soos die lopery, ek het 'n game ook daarvan gemaak. Nou, en toe loop sy. Ja, toe nou. Loop sy. Oh, nice. Dit lyk mooi nie. Ja. Dankie. En dan sal ons jou weer sien. Oh. Baba. Dankie. Alright. Bye. Bye. Mijn werk het gezegd, ja, ik blij jezelf, ik ga niet hier weg. Je weet niet. Dus is mijn broer ook mij gezegd. Ja, zei ja, nee, je gaat uit huis toe. Je goed wordt verkoop, ik verstaan. Ik zei van, je is niet baas over mij goed. Ik is baas over jullie goed, ik is baas over mij woonbaar. En dan Dirk het gezegd, daar is niet zo'n ding, nie, je weet. Hier is je oud thuis, hier zo. Je is nu klaar aan je oud thuis, je ziet. Zolang ik hulle kant breng, je verstaat. Dan brengen we Dirk zijn kant op. Je verstaat. Alles erg veilig, daar is niks verkeerd. Nie. Je ziet niet zo'n Dirk zei zo en zo en zo en zo. Dan moeten hulle dat doen, je weet. Hierdie plek behoort aan hom, jy sien. Dit is sy plaas hierdie. Hy slaan die kitaar, die ouens moet maar net dans, jy weet.
Wim Dirk is 'n goeie man. Maar Bote, hy kan kwaai raak op. Jy weet, hy kan kwaai raak op. Daar's 'n paar reëls hier op die plaas. Jou kamer moet netjies wees, okay? Ek soek nie 'n vuil kamer nie. Ek soek nie klere wat vuil is nie. Ek soek ook nie vir jouself wat vuil is nie. So ons bad hier elke dag en ons is skoon. Okay? Dis nou Tannie Madeleine. Dis nou jou nuwe ma. So as daar moeilikheid is, dan kom praat jy met haar. Alright. Hoeveel klere het jy? Net hierdie klere. Al het my klere gegee. As dit. Hoeveel stelle het jy gekry? Ek het 3 broeke gekry. Ja. En 2 portkouse en net die skoene. Skoene gekry. Okay. Hoor nou wat ek vir jou sê, jy het met 'n baie baie wonderlike manier eintlik hier uitgekom. En dit is die Vader wat jou hiernatoe gebring het. Jy het nie net toevallig hier gekom nie, okay? En daai Vader is vir jou baie lief. Hy laat jou 'n bietjie swaar kry, maar dit versterk jou. Okay. Ons het dit al gesê, voel jy maar mes so hard en steek in my hart so 'n stukkie sny. Ek kan nie onthou net nie, hy's altyd in beheer van ons lewens. Altyd. Okay. Toe maar, sien, jy is nou weer reg te plek, hoor. Het jy al iets gehoor van Bonnie? Oh, man, het gaan goed. Is dit? Dit lyk om sy goed aan gaan. Weet nou sy weer van my lieg nie. Sy was net een keer hier en toe nie weer gebel. Is dit? Ek het laaste gehoor sy is getroud. Weet jy, ek kan nie glo wat hulle sê nie. Want sien hulle mos nie. Maar sy lyk goed, hoor. Is dit? Ja, nee. Dis ek bly. Dis ek het al baie, baie lang laas gesien. Het Charlene of beter? Satanus deur en deur. Nog steeds. My sister het haar op Facebook gesien waar sy hare afgeskeer het en allerhande weird klere dra. En... Ai. Maar ek bly daar weg. En Dirk het vir my gesê, bly weg. Ja, nee, jy moet. Ons kan nie waar ons so groot groep mense bymekaar het, nie orde hê nie. So die eerste ding is parade. Soos in die weermaak. Inspeksies baie belangrik. Elke dag word inspeksies gehou. So die plekke moet netjies wees. En dan inspeksies oor mense se gedrag. Ons het byvoorbeeld vir jong dogters het ons reëls. Ouers is nie altyd streng genoeg nie. Ag hierdie aand moet hulle in hulle huise wees. Hulle mag nie by mans wees waar hulle sonder toesig is nie. Ja. Tannie, wanneer hou ons weer karaoke? Ek weet nie. Kon ons nooit die Valentynsbal gehou nie? Kon ons nog nooit die Valentynsdans gehou? Nee, Dirk glo nie daarin. In Valentyns? Mm. Hy sê, is of lief of graag lief. So ja. Hy sê, dit is waar die probleem in kom van mans en vrouens en paar van jou. By Valentijn. Mm. Groot krisis is arbeid.
Nou is die nuwe wetgewing wat feitelik al op tafel is, is dat alle plase wat swart arbeid het, moet nou 50% aandele aan die swart arbeiders gee. Nie verkoop nie, gee. Die ergste van alles is dat hulle nou die poste wat vroeër deur blankes beset was, soos bestuursposte en uitvoerende poste, dat hulle dit nou wil beset. En nou kom ons by plekke, onder andere lughawe, nou kan ons nie daar werk in die dag nie. Because we are too white. So hulle wil nie eers vir jou dat arbeiders blank mag wees nie. Die kriminele bedrywighede het natuurlik hand oor hand geweldig toegeneem. Dis nou my vriende se huis. Kyk net wat hoe moet hulle leef met die drade, dubbel drade. Binne in die huis, hekke. Ja, en dan hier nog security wat nee, dis verskriklik. Die mentaliteit van die dief sê hy moet baie geld hê om so baie heininge om te sit. Hy moet iets wegsteek daar, so kom ons gaan in. Ek het onderhoud met een van hierdie rampokkers gehad. Hy sê, take your baby. I put him in the microwave oven. You open the safe. He said, because I want the money. Because I want the money. Hy het nog so gepraat. So, jy kan jy maar toesluit, as hy eers binne is, in die geweer of die mes is teen jou vrou se keel, dan doen jy toch maar wat hulle vraag. Hulle is meer vir die kapers as ons wit mense, jy sê. So, dit is een gevaarlike nasie. Jy weet. Is een gevaarlike nasie, is een bobbejaan, my man. Hy is gekruis tussen die jackal en die fokkel. Dit is een gevaarlike nasie, laat ek jou sê. Maar hier is het veilig, my man. Hier is het veilig, hier bij ons. Raad eerst die teerspan, dan een Pietse span en dan die rest. Davy, Piet, Armand, Dani, Brian, Sean, Bartus, Jean-Pierre, Philip, Rian, Tines. Johan Mostert. Die vloer opstaan, hè? Adrian. Arno. Hallo Arno. Hallo Dirk. Goeiedag verder. Mitzi. Rian. Ja. Lieve man. Oké. Okay. Waar okay. Rian, Agam Rian. Jo. Is nou een nieuwe man. Ek hoef julle niks te gee nie. So ons gee dit wat ons het. Dis waar jy begin. As dit goed gaan, sal dit heeltemal 'n ander pai wees. Hier's 'n ouens wat goeie pai kry hierso. Okay. Dankie. Okay. Tinus. Rian. Ja. Die vis is gewoonlik R1,200. Hy wil hom verkoop vir R250. Hy het die remote, maar kan die remote gaan koop.
stokkie sy eie TV. Ja. Hy het klaar sy eie TV. Moet ek net rugby kyk in die nag. Wanneer het donker word, dan kom ons aan diep. En ons begin kyk en loop het patrouilleer die plek. Wel, een hand het ek ook so geloop, pik donker. Ek loop toe verby een plekje en ek sien naas iets wat nie daar was nie. En ek skyn op die ou. Yes, hier, sê, is intussen die indringer van buiten, swarte wat op die plaas gekom het. En toe roep ek die mense nou op die radio, bystand, weet, dus hulle gou gou daar om te kyk wat ek daarom op het as al nou iets so gebeur. Mag so ver dan nog eindelijk iets ernstigs gebeur nie. Ag ja, ek het groot geword aan die oosrand van Johannesburg in Brakpan. En vandag se dae is baie grappies oor Brakpan, is 'n baie rowwe dorp. Hulle sê die honde loop deesdae 2-2 daar rond. Hulle is bang die kinders byt hulle. Dit is 'n baie rowwe dorp eintlik. Maar ons het groot geword in die kerk, jy weet, ons is gelowige mense gewees. Toe bid ek en my broer altyd vir die waarheid, want ons sien die kerke bedrieg ons. Al toe kom die gedagtes in ons kop om, sien jy, kyk hier, so hierdie mense maak ons mense dood, hulle verkrag ons vrouens en niemand doen iets nie. Almal sê net, Jesus vergewe hulle. Toe lees ek ander goed in die Bybel, sê nee, dit is nie so nie. En toe besluit ek en my broer, ons gaan van hulle dood maak, jy sien. Maar toe word ons nou gevang. En toe kry ek 20 jaar tronkstraf, en my broer ook. En vandaar was ek hierso. Sê vanaand hier. Daar is ons eerste skaapie op die plaas, is geslag. Ons gaan hom vanaand proe. Ek gaan net open vir ons met gebed. Dankie ons Vader, dat ons by mekaar kan kom, elkeen wat hier geroep is. Ons vra dat U hierdie aand se geselligheid sal seën, dat U by ons sal wees. Ons loof en ons prys U, Yeshua Messia. Amen. TV, hoe lyk hierdie chokkie? Ek sien hom nou eers. Baie vet. Dis mooi. Ek vind nou hierdie, wat ook hier vermoor is daar, jy weet. Nou, toe kom die ou swarte wat daar vir die ou gewerk toe, sê Gary vir hom, man, hierdie moorde is onaanvaarbaar. Toe sê van my, betaal nie die mense nie. Dit was al wat die ou swarte gesê het. Ja, wel, soek hy vir 'n moord, jy kan dit nie doen nie, nie met hierdie mense. Want al wat jy maak, nee, jy maak eindelijk een vijand wat jou iewers een of ander tyd achter die rug gaan bykom. Blank en swart deur mekaar is een gemors, man. Ja, dit is skande. Ja, skande. Ek weet nie, hier kom reen, nou, maat, hier kom reen. Ek sien. Bedankt, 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 bed
Nou ja, vandag is nou weer soos gewoonlik ons Sabbat waar ons by mekaar is. En daar is iets wat ek dink ons moet oor gesels en dit is die sosiale laste versus naaste liefde. Hier in ons land word die geld wat gein word in die staat word hoofsaaklik aan swart bemagtigingsmaatskappye gegee vir swart opheffing van swart armes. Dis die feite. Niemand kan vandag sê dat daar nie genoeg armes is om naaste liefde aan te betoon nie. Dit is nie so in Suid-Afrika onder die blanke onder die boerevolk nie. Maar dit is hoe dit is vandag in hierdie wêreld. Kom ons sluit af met lied 3. Laat zaterdag of voorlaatste zaterdag. Toen gooi je ook met zo'n biekje wijn in je. Zo moest je biekje. Je is mijn maat, maar daar wijn is mee geschokt. Daar is geschokt. Hier is bij een plouw, je weet. Dat is niet waar. Wat is dit? Dat is een geschiedenis dan in een poepoe. Dat is een heel soort ding. Ja, ek het die ding gesien. Dis 'n verskriklike krokkie dag. Ons kom met hulle by al hierdie plakkerskampe. Dis verskriklik hoe die plakkerskampe nou opskiet. Ek sien vanoggend hier langs die highway oor. Ja, 'n paar krokodille daar gooi. Ja, die krokodille het ook so trots toe. Is reg. Hulle kan verdien. Oh, I think for the Jen. Wie is nog nie 10 nie? Ek is 10, oom. Abby is 10. Ja, maar julle moet saam met julle ouers gaan sweep, hoor? Ja. Sy wag vir. Of 'n groot mens. Sy wag vir pa. Ek sien geen politieke oplossing nie. Ek sien geen militêre oplossing nie. Ek sien geen kerklike oplossing nie. Daar is slegs een oplossing. En dit is dat hierdie volk tot bekering sal kom. Kriminele regeer ons land. Kriminele voer hulle self vet aan beide kante, wit en swart. So, ek sien geen hoop vir die systeem nie. Hy moet val en hy gaan val. Wanneer is net al wat ons vra. Het jy enige kinders? Ja, 2 seuns. Die een was in die kinderhuis gewees. Oh. En die ander ene was in pleegsorg. Ja, hy is nog in pleegsorg. Oh, ja. Maar baie stout. Hy wil nie luister vir sy stiefma om pa nie. Ja, dis eintlik nie. Hulle pa is oorlede. O, oh, okay. Dit is nou maar hoekom ek in hierdie standighede sit. O, ja. Ja, ek het geen ander heenkome en geen familie of so wat ek kan sê wat ek nou heen kan gaan, weet. Nee, maar onthou nou, jy het nou een groot familie geërf, hoor. Ja, nou het ek 'n groot, ek wil dit nou net sê.